Pascal is wel voor 10 jaar. Die gaan er positief. Ja, ons is hier, ons is te bekooien. Dit is voor ons baie, baie lekker om hier te wees. Om die groot deel met die grootste name in die industrie. Dit is voor ons droom wat waar geword het. Ek is bitter jaloers op Johan, want hy het soos dat die Sonja Herald sonder hand vat. Nee, as hy net vir my gesê sê, dan nie, jy moet soos silent dan hier, soos Sonja. Maar dit is grei, dit is super lekker. Hy is van baie dankie. En ons sing Tarantula. Is een lekker ding, lekker. Ja, ons kan ook oefenen, maar lekker om hier te wees. Sien jullie op je stage.